Niemand, maar niemand het daardie nag lekker geslaap in Jerusalem nie. Dis die jaar 29 na Christus, 'n Saterdagoggend na nag in die vroeë oggendure. Die hoëpriester van Jerusalem lê en rondrol in sy bed, vasgevang in sy eie slapeloosheid wat vir niks skrik nie. Hy het die moeder van alle insomnias onderlede. Sy gedagtes is soos golwe wat aanhou breek teen die oewer van sy eie skuldige gewete die hele tyd. Vir hom voel hierdie nag vannag ekstra lank en slaap by hom bly hom ontwyk soos 'n ontwykende skaduwee. Kajafas, die hoëpriester van Jerusalem, kan nie slaap vanaand nie. Hy is die een wat sy klere geskeur het toe Jesus dit durf waag het om te sê, ek is die seun van God.